Hallo, welkom hier so by Farm Space. Ons is hier so by Atlantic Fertilizers, staan lekker in die Koringland. Hulle landboukundige of hulle die landboukundige wat hulle gebruik, ek het vir Charles hier so. Hy gaan my meer bietjie vertel. Kom ons vind uit wat is sy uitkyk oor kalsium magnesium verhoudings. Ons gooi hom 'n paar lekker vrae en dan hoor ons wat is sy uitkyk. Charles, hoe gaan dit? Nee, goed. Doodstil rustig. Sê gou vir my, kom ons begin sommer by die begin nou, want dit is eintlik waar mense altyd begin met die grondmonsters en al hierdie tipe van goed. Wanneer jy kyk na 'n grondmonster, wanneer hy geneem is, wat is jou benadering rondom jou kalsium en magnesium verhouding en al die tipe van goed en hoe kyk jy daarna? Kyk die eerste ding wat ons kyk maar na daar is eintlik na 3 tipe ontledings wat ons kyk op die ontledingsverslag en dit is eerstens die pH, tweedens is dit die waterstof of soos wat die ouens dit in ander streke ken, is dit dan nou die suurversadiging. En dan kyk ons na kalsium. Nou daai 3 moet eintlik 'n storie maak. Partykeer praat hulle nie met mekaar nie. Maar as daai 3 nou vertel my wat se storie moet hulle maak. Kyk, mens verkies ideaal dat die pH in die omgewing by 'n 5.5 moet wees, want ons aanvaar dan dat daar geen suur sal wees binne in nie. En ons werk 'n bietjie anderster. Ons gebruik die eksteen metode vir kalkbehoefte berekenings. En daar is min labs wat daai tipe van ontleding doen, maar dit gebruik ook kalsium om die neutraliserings effek van die basisse in die grond in 'n formule sodat 'n mens as daar hoë kalsium is dan is dit nie net die suur wat tel nie, maar ons trek reeds af wat in 'n teenwoordig is in die grond. So dit is die basiese begin, nee, van kyk. So as jy tevrede is met dit, dan het jy al amper 3 ordentlike regmerkies vir die basis waarop jy werk. Nou by die tipe van gronde is swak gebuffer. So ons kalsium, ons verloor is amper soos is so bietjie beter as sandgronde. Ons verloor ons kalsium oor tyd, so ons gaan min of meer agteruit met omtrent 'n half ton kalk per jaar, as ons nie kalk nie. So, wat moet ek doen om dit reg te stel? Moet ek so elke tweede jaar net met 'n ton in? Ja, nou kom die filosofie, nou kom die verskillende filosofie in. Die een ou sê, jy maak groot regstellings van 3 en 5 en 6 ton, en die volgende ou kom en sê, nee, jy kan 'n ander produk gebruik teen 'n lae konsentrasie, hoë oplosbaarheid. Maar hoe lang is dit voor daai kalsium regtig opneembaar en afgebreek word van die kalk? Kyk, en dit gaan oor partikelgrootte, wat se tipe kalk baie, ja, ek weet, lekker. 'N nes is 'n nes om in te verval, nee, as jy gereelde toedienings maak, dan is daar altyd 'n oplosbare gedeelte beskikbaar en dit is eintlik maar waar dit gaan. Eintlik moet ons begin kyk na kalsium in die grondoplossing. Dit is eintlik wat ons al hoe meer agterkom. So ek steem my bitter min. Al wat ek soek is 'n resep waar ou verantwoordelik is met kalktoedienings oor tyd. En dit is gewoonlik die beter. Dis soos 'n ou wat 'n kar gereeld laat diens of 'n bakkie gedeeld laat diens. As jy dit nie het nie, kan jy surprises kry binne in die stelsel. Want jy trek nie die balans skeef op die einde van die dag. Ja. En dit wat vandag 'n mooi prentjie gemaak het, môre lyk die prentjie anders. Ja, dit is niks om 'n ontleding, weet, dis niks om 'n mens moet altyd vra waar kom die ontleding vandaan? En as jy nou net kalk toegedien het, en jy ontleed daarna, dan gaan jy duidelik hoër kalsium kry, maar daai kalsium is nog nie baie sterk in die stelsel nie. Ons aanvaar dat jy omtrent 50 dae van nat grond nodig het om 'n 80% reaksie te kry. Nou, dit is weer eens teenstrydig met wat baie ouens jou wil laat glo wat praat van 'n jaar of meer. Maar daai werk is gedoen in die Wes-Kaap seker 40 jaar gelede. So die werk bestaan, die ding is net mense verkies om dit nie uit te haal nie en nie daarna te kyk nie. Sê vir my, en as jy gaan kyk na organiese tipe van produkte, wanneer jy hulle toedien,
Het jy al gevind in die verlede, dat even omdat jy jou, jou microbe activiteit, kom ons sê, weer aan die gang krijg, dat hierdie type van balanse begin recht trek? Ek is nie so, ek dink nie die, ek dink nie die, die chemische ontledingsmethodes is so fyn dat hulle daai gegevens optel nie. Ek dink nie is iets wat daar opgetel. Ek dink ons sien dit meer in die plant. Het gaan meer oor wat jy waarneem. Het gaan meer oor hoe die plant wegtrek en groei. Ek het in die beginjare sceptisch gewees oor wat ek doen. Ek het gekyk na vele gevalle waar ons geplant het met organiese produkte en teenoor die chemie. En wat baie interessant was, dat as jy die chemische plant, waar daar chemie in die rij is, as jy die plant baie keer probeer uittrek, dan breek hy op die grond af. Met ander woorde, die grond slaan toe om die plant en hy sak effens in. Waar jy by die organiese, by dit wat organisch geplant is, kon jy eindelijk die plantje uittrek en sy worteltjies het mooi losgehang. So dit was my die eerste ding, dat daar iets gebeur met te hoë concentraties van kunstmis wat in een band gesit word.